Hallo kykers, dit is Woensdag en vanaand maak ons weer so met 'n stroopsoet episode van Aitsa. Die bye is my getuie. Now, in this episode, we catch up with maritime archaeologist Vanessa Maitland, who conducted the maritime and underwater cultural heritage impact assessment for the extension project in Lüderitz near Shark Island. En dan, lente het aangebreek en die nuwe lewe is duidelik sigbaar in die Wingerdboord. Die Raisin Suid-Afrika Gala 2025, 'n jaarlikse hoogtepunt in die rosyntjie-industrie, het onlangs plaasgevind en Aitsa bring ook hulde aan die bedryf se uitblinkers. And then finally, Jakes de Tooy, a retired teacher who battled and overcame alcohol addiction, tells us how he did it. Aitsa is 'n lekker ding. Moenie vanaand se episode om 20:30 misloop nie.